My name is Marlene de Beer, my company's name is Henya Truck Trailer Space. We our services that we supply is trailer parts on all um, trailers. Um, we supply um, all the side tippers and um, all the flat deck trailers, all the accessories on the horses. Uh, we are situated in Bethel, um, 21 Parkland, um Bethel. Groete in die mooi naam van Koning Jesus Christus. Baie dankie julle wat daarna ons luister daar by die huis. Hier gaan 'n boodskap vir jou uitkom wat kragtig is, wat jou gaan beïnvloed, wat jou familie gaan beïnvloed. Luister na hierdie boodskap en ek wil vandag vir jou sê Jesus is ontsettend, ontsettend lief vir jou. Jy's kosbaar vir die Here. Jy's waardevol vir hom. En ek kuierie by Bert in die kap. En ek moet ek net sê by die kappie want as uh mense adres by die see dan is dan as die hele familie vriendelik met hom. En uh snaaks laat van Oktober en November af. Al ons families by die see, dan begin hulle bel ons hulle. Maar okay, dit nou daar geland. Ek gaan 'n bietjie vir Berg gee. Ehm uh, wat doen jy? Sê eers my wat doen jy? Roye sê ek het my eie besigheid. Ek is in die bou konstruksie uh en natuurlik ek doen baie versekeringswerk. En nou uh, ja, die Here het my geseën om as 'n leier op te staan in die gemeenskap en uh mense in diens te stel en hy het my die vermoë gegee om 'n bestuursposisie as eienaar van 'n maatskappy 'n besigheid tot 'n sukses te bring. As jy vat waarvan ek gekom het en hoe ek groot geword het, is dit vandag vir jou wat daar buitekant is, dalk 'n getuienis om te sien. Dit maak nie saak wie jy was, waar jy vanaf kom nie, maar as waar God jou kan eenvat. Amen. Sê vir my, gaan jy uh ehm um, as jy nou vandag kan kies, nog steeds jou so suksesvolle besigheid of vir die Here werk? Wat wil jy doen? Nee. Daar's 'n vraagteken daar. Nee, my my grootste begeerte was nog altyd en ek het nog altyd vir die Here gewerk. So my antwoord is op dit die vraag is ek wil vir die Here werk. OK. Hy sien in Kaaprand Ek gaan kyk so vir 2 minute. Sy telefoonnommer opsit. Nou dis 'n gevaarlike ding wat ek nou doen. Wat ek nou nog nie eintlik het so gedoen het nie, maar ek gaan dit doen. Kom in my gees op. As jy bid vanaand, vat sy nommer, bid vir skrif. oor dat hy wil vir God gaan werk en kontak kom of stuur 'n SMS vir hom of 'n WhatsApp vir hom. En deel met hom. Maar ek wil nou sommer van die begin af sê Ons soek nou nie kansvatters nie. Ons soek nou nie mense wat geld vra nie. Ons soek nou nie weer mense wat sitte skimp in uh ons kry baie sulke tipe mense op die pad wat nie ernstig is met God nie. Jy wat regtig vir hom gaan bid. Stuur vir my SMS of 'n WhatsApp dat jy vir hom gaan bid en as jy skrift kry, laat weet hom asseblief. Maar sê gou vir my waarvandaar kom jy? Hoe loop jou lewe? Waar's jy gebore? Ja, Roesakie is, is gebore in 'n plek met die naam Kreeusdorp, dis daar in die Transvaal of in, in Gauteng en vandag se se benaming. Ek het daar al skool gegaan en met uh, 'n 'n skooltjie met die naam Burgershoop. Uh van julle wat dalk vandag kyk, sal my dalk herken. Um ja, en ek het uh, ons het in 'n staat huise groot geword al die jare. Arm, maar uh, deur die genade van die Here, um het ek daar skool gegaan en daar skool klaar gemaak. En nou uh, ja, deur my verlede het ek natuurlik 'n groot getuienis uh vandag waar ek hier voor jou staan hoe God my lewe gered het van een wat nie net moord gepleeg het nie, maar een wat self vandag hier so voor jou staan wat op 'n punt in sy lewe ook gekom het wat 'n paar keer amper dood gemaak is. So daarvanuit het ek baie getuienisse van van wat ek by die dood omgedraai het, wat die Here my gespaar het om vandag hier te staan om vir jou 'n getuienis te gee dat by God is niks onmoontlik nie. Nou voordat hy gaan aangaan met sy getuienis, wil ek net vir jou sê, jou verlede moenie jou toekoms beïnvloed nie. Jesus Christus moet jou toekoms beïnvloed. Hou aan Jesus vas, soek sy aangesig. Daar's mense wat nou kyk. Jy moet baie meer sukses bereik as wat jy tans bereik. Jy moet 'n oorwinning lewe. Maar moet jy van die oggend tot die aand kla, negatief is, moan, groan kryne teerwinning nie. Desraelite was dieselfde. Hulle het 40 jaar in die woestyn rondgetrek. Om het hulle geklaag en gemurmureer het. Staand vernaamd op en sê, "Ek gaan van nou af in oorwinning lewe. Bert, vertel vir ons jou hele geskiedenis." Roy sê, "Ek het uh, staan vandag hier en ek het 'n baie groot rede vir groot verbitternisse in my lewe gehad. Ek dink ek het so rukkie terug getuig van 'n pa wat 'n boemelaar was, 'n kind wat groot geword het sonder 'n pa." En al is baie mense daar buitekant wat wat in dieselfde situasie is wat ek dalk was. En jy sien 'n mens kan in 'n groot verbittering lewe jou hele lewe lank. Jy kan kwaad wees vir die wêreld, jy kan voel jy is nie goed genoeg nie. En jy weet ek het uh 25 jaar terug het ek hier voor geraak om een aand by 'n plek in te stap en die Here Jesus het my siel gered. Maar voor dit het ek 'n roekeloose lewe gelewe. Ek was 'n verslae alkolikus gewees. Ek was verslaag in draks gewees. Ek was 'n hureerder. Ek het gehureer met vroumense. Ek het rond geslaap. Ek was 'n bekleier geweest. Ek het van een bar na die ander bar gegaan. Daar uh, ek en my vriende was bekend vir seker die een mees ongeskikte mense wat daar was. Ons het nie tyd gehad vir mense nie. Ek het ek het gelewe vir die wêreld. Uh, daar was niks in hierdie wêreld wat ek nie gedoen het en verkeerd was nie. Ek kan 'n uh, roep een aan toe, ons gaan ons uit op 'n bekleierai en 'n man het voor my gestaan van seker so 6 voet, laat ek hom so hard geslaan het dat ek gesien het die dood in sy oë. Ehm, um, toe ek teruggegaan het want ek het ek was bang, ek het nie geweet wat het met hom gebeur nie. En ek het teruggegaan en hy was weg en die polisie het om dalk om optel. Ek dink dis wat ons uh, vermoed het wat gebeur het met hom. Maar ek het geweet daai dag in my hart uh, dat ek het verseker 'n man se lewe geneem. En jy sien daardie pad het my gelei na die diepste donkerheid in my lewe. Daar was tye in my lewe wat ek vasgekeer was in mafia clubs. Wat mense gesê het ons gaan hom nou doodmaak. Jy sien ek was daar was baie min mense in hierdie land Suid-Afrika wat so naby aan die dood was verskeie keer. Ek was al op geskiet. Ek was al in ka, die ergste karongelukker dat mense nie kan glo dat daar 'n persoon uit daardie kar kon uitgekom het nie. Maar ek sien in as 'n kind wat ek in groot geword het in 'n dorp waar ek onseker was oor die toekoms en wat daar vir my voorlê het, ek nooit geweet dat daar 'n God in die hemel is wat 'n plan gehad het vir hierdie eenvoudige mens wat voor jou staan nie. En my getuienis gaan oor dit om van mense te vertel dat as God my kon red, kan hy jou red. Maak nie saak waarvanaf jy kom nie, maak nie saak wat jou omstandighede was nie, maak nie saak waar jy hoe jy groot geword het of wie jou ouers was nie of hoe sleg hulle was nie. Die feit bly staan dat God se genade hand steek uit vir jou, wat 'n horeerder is, wat 'n dwelmverslaafte is, want ek was daai, wat iemand dalk doodgemaak het, moenie vir my vertel dat God dit nie genade vir jou nie. Hier staan 'n man selfs langs my wat ook 'n moordenaar was. Die Here het vir my kans gesien. God het my die genade bewys en een aand het hy my lewe so drasties verander dat ek van daardie dag af nie anders te kan wees as om hier te staan voor jou en vir jou te sê daar's gunstige gunstige geleenthede wat die Here tot aan hierdie dag sy hand uitstrek na jou toe. Daar waskie Here gewees dat ek wakker geword het oggende. Dat ek nie geweet het hoe ek dit deur die nag gemaak nie. Ek was deur trek van die draks. Ek was ek was versla, so verslaaf aan alkoholus in alkoholisme dat ek net kon nie gewag het vir my volgende drankie nie. Jy sien Dit het my baie en 'n groot en 'n duur prys gekos in my lewe, deur baie verlies gelei as gevolg van my lewenstyl en hoe ek, maar ek het gedink ek is beter. Ek het gedink ek is sterker. Ek het gedink ek kan beter doen. Maar daar kom 'n dag en 'n tyd wat God sy hand uitsteek na my lewe toe en wat die dood so naby in my was dat ek geweet het sou ek daardie dag gesterf het in 'n verskriklike karongeluk. Het ek my lewe letterlik voor my gesien afspeel. Maar min het ek geweet dat God het met hierdie eenvoudige mense plan gehad. En ek dank die Here dat ek vandag as 'n lewende getuienis hier kan voor jou staan asof nie net 'n dwelmverslaafde, hureerder, al hierdie dinge nie, maar God kon my verlos het en hy die kragtige en die magtige vermoë om dit vir jou te doen. Die Here het my nie net genees van drank nie. Hy het my nie net genees van rook nie. Hy het my nie net genees van dwalums van huureerdery van al daai dinge nie, maar hy het my kom verlos om 'n getuienisdraer te wees vir jou wat dalk vandag verlore is, vir jou wat nie hoop het nie, vir jou wat voel daar's nie a... ek het baie dae gestaan om myself dood te maak. Ek het baie dae gedink dis maar die beste om eerder te sterwe want ek het niks goeds in myself gesien nie. Maar min dit ek geweet dat daar 'n God is in die hemel wat vir my 'n plek en het tyd gemaak het dat ek ook tot bekering sou kom. Hoe dikwels kom ek dit nie agter nie. In my eie lewe ook dat mense in hulle verlede aan verwerping ly. Ons gaan nou na Bert se ding luister meer in diepte rondom sy pa en hom. Maar hoe baie gebeur dit nie dat as mense aan verwerping ly, dan die vrug is na skool waar hulle aan mense slaam, mense 'n roeu hof party, party in kriminele goed betrokke raak, hier ander in mense doodmaak, 'n roekelose lewe volg, dwelms drank oor verwerping. Ek vat my eie lewe in toe ek 5 jaar oud was, ek net gehoor by 'n bazaar waar twee tannies met mekaar praat en sê hy weet mos nie wie sy pa nie. En hierdie saaitjie het gegroei en dit het 'n monster gemaak later. Jy sit nou daar en jy lê aan verwerping en deur jou verwerping vertrap jy jou vrou, jy vertrap jou man, jy vertrap jou kinders en vanaand is jou omdraaide tyd. Want jy moet deel met die verwerping, die wortel moet uitkom dat daar genesing kan wees. Kom ons luister na Bert verder oor hoe hy was toe hy 'n jonk kind was wat die verwerping veroorsaak het en dan praat ons weer. Ek het 'n uh... Ek wil graag verder gaan met hierdie getuienis. Jy sien as jy 'n kind is en wat Roy het gepraat het van verwerping en jy loop op die strate van 'n plek waar jy grootgeword het, dan ken almal jou. Almal weet van jou. Jy gaan saam met hulle skool. Jy is saam met die kinders in die klasse. Hulle hoor praat van mekaar. En hulle hoor wie jy is en waar vanaf jy kom. En baie van hulle wat saam met my grootgeword het, het geweet dat my pa 'n boomelaar was. Ek het agter my vriende geskuil. Ek het hom baie dae gesien voor die bottelstore sit en bedel vir geld, voor winkels gesit en bedel vir geld. En ek het verwerf gevoel. Ek sien 'n paar jaar daarna, toe kry ontmoet my ma 'n nuwe man in haar lewe. Jy sien ek was nooit in 'n in 'n 'n jy kan nooit ooit sê dat jy is deel van iemand anderste as jy so 'n verwerp sou gevoel het nie. Ek het in 'n huis groot geword waar 'n man my geken het, het my grootgemaak, het mooi na my gekyk, maar ek het al die jare verwerp gevoel. Al die jare het ek gesê ek het nie 'n regte pa nie. En tot eendag toe my eie familie vir my sê, jy sal net soos jou eie pa word. En van daardie dag toe het daar iets in my in my hart opgewakker opge, en ek het gesê goed julle sê ek gaan soos my pa word laat ek vir julle wys ek sal soos hy word en dit het was die dag wat ek begin het op drink op 12 jarige ouderdom op een, ek was skaars uh, in die hoërskool gewees toe ek begine drink. Jy sien want ek het verwerp gevoel. Ek het gevlug van een huis na die ander huis, van een familielid na die ander in an, ander want ek wou nie in my eie familie se pad gewees het nie. Want hulle het vir my gesê ek sal eendag soos my boemelaars pa wees. Maar ek wil vir jou sê, vriend, vriendin wat luister vandag, verwerping is 'n baie erg, erge ding. As jy tot in hierdie dag verwerf voel as gevolg van wat in jou verlede gebeur het, wil ek vir jou sê daar is hoop in Christus Jesus Christus. Hy is die verlosser. Hy is die een wat jou kan verlos. Hy is die een wat jou kan genees. En jy sien die grootste genesing wat plaasvind in 'n mens se lewe, die dag as Christus jou aanneem en hy kom verander jou lewe en jy kan vir die eerste keer dalk in jou lewe 'n pa hê wat om gee vir jou wat uitreik na jou wat vir jou sê ek het jou lief ek het ek gee om vir jou ek het baie dae het ek verwerp gevoel in die bediening selfs maar dit het as gevolg van 'n die verbittering deur die jare wat saamgekom het die dag toe my pa op sterwe lê as 'n boemelaar toe God sê my suster gaan na jou pa toe gaan sien hom gaan maak reg met hom min het ek geweet daardie dag dat ek by hom instap terwyl hy daar lê met keelkanker 'n man wat die hele lewe lank geleef het soos wat hy wou. Hy het geleef soos hy wil. En hy het geleef sonder God. Hy het nie God gehaat in sy lewe nie, maar jy weet, elke vriend, elke vriendin wat aan die buitekant is, jy 'n broer, suster wie ook al hy mag wees. Jy kan sonder God lewe, maar jy kan nie sonder God sterwe nie. Jy sien daai man lê op sy bed en hy het geweet dat hy verlore was en die Here lei my na hom toe. Ek in my swaar stap by hy hospitaalbed in en ek ek sê vir hom pa Ek sê jy het gelewe soos wat jy wou gelewe het. Ek was tot op daardie stadium in my lewe verbitter teenoor hom geweest. Ek sê vir hom kyk hoe lyk jy? Ek sê jy gaan sterwe. Wil jy nie maar net vir die Here 'n geleentheid gee nie terwyl ek nog so praat en pleit by hom, toe maak hy my stil en hy sê: "Mag God my vergewe." Mag die Here sy hand uitsteek na my toe. En hy sê, Here, ek het my hele lewe lank gelewe sonder U. Ek het my kinders verwaarloos. Ek het soveel dinge aan my kinders gedoen en kyk kyk wat het van my seun geword. Kyk wat het van my familie geword. En daardie dag maak hy sy hart oop en die Here steek sy hand uit en hy red sy lewe en hy kom tot bekering en toe ek daar omdraai en ek stap weg, toe sê die Here vir my dit is die laaste keer wat jy jou aardse paas sou sien. Jy sien en daarna het dit baie klem op my lewe gelê oor hoe ek groot gemaak is in my gedrag as gevolg van wat ek nie was nie, as gevolg van verwerping. Maar die Here kom en hy verander my lewe en hy kom, maak my kom maak my nuut en vandag staan ek hier voor jou om vir jou te sê dit maak nie saak waarvandaar jy kom nie daar is hoop vir jou in Christus jy kan hoe vasgevang wees jy kan hoe in die diepste donker van bitterne bitterheid sit van vir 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 ver, ver, verlateheid jy kan verwerping in jou lewe ervaar maar ek wil vir jou sê deur die krag van die Heilige Gees daar is hoop vir jou die Here Jesus steek sy hand uit na jou toe en hy wil jou uit jou depressie uithaal en hy wil jou kom verloss ons aan jou wil jou kom nuut maak en hy wil jou verander as hy my kan verander hoe veel te meer vir jou as hy jou 'n uh, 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 waakiesak waar jy van kom jy is tyd dat jy jou ouers kan vergeef dis tyd dat jy hulle vryspreek sodat jy die vrymakende genesende krag van die Heilige Gees oor jou kan ervaar sodat jy kan ervaar dat daar by Jesus liefde is liefde wat uitstrek na jou toe vir hoe lank gaan jy nog teen daardie Heilige Gees prikkels skop om te sê kom na my jy is vermoeid en belas Jy leef met jou probleme, jy ja, hyel jouself van die slaap. Ag, ek ken dit man. Ek weet wat dit is om verwerp te wees. Ek weet wat dit is om nie iemand te hê waarna jy kan gaan nie, wat iemand wat kan sê ek is trots op jou, ek is lief vir jou, ek support jou deur jou skoolloopbaan. Ek het dit nie geken nie. Ek het nie geweet wat dit is om 'n paar landse rugbyvelde te hê of om iemand daar te hê wat my ondersteun. Ja, my ou moeder het haar hele lewe lank probeer om ons as kinders maar in die ou skaapkraaltjie te hou, maar dit was vir 'n vrou alleen, nie altyd moeilik om 'n verwerkte kind soos hierdie te kon op daardie stadium te in sy rebellie, in sy draks versl of daardie oomblikke sy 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 hoerery en alles wat daarmee gepaard gaan het te kon verlos nie. Daar was een verlosser en sy naam is Christus. Min het ek geweet dat een aand toe ek by 'n kerk instap dat daar 'n genadehand uit sal gestrek wees na my toe. En in hierdie dag staan ek voor jou en ek roep na jou. Na jou wat daar kyk, na jou wat verbitter is, na jou wat teleurgesteld is. En wie ook al jy groot geword het of waar kwal jy vanaf kom, sê ek vir jou, kyk na my. Vandag is ek 'n suksesvolle besigheidsman wat niks gehad het nie, wat in 'n plek groot geword het. Ek wil vir jou vertel ek het nie geleerdheid nie, man. Ek is nie 'n geleerde, 'n slim man nie. Ek kom uit 'n uit 'n uit 'n uit 'n skool uit waar waar 'n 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 tegniese skool, maar ek wil vir jou vir vertel, na skool het ek nie die geleentheid gehad om verder te gestudeer nie. Wil jy regtig dink dat God het nie vir jou ook daai geleentheid nie? Vandag staan ek hier voor jou, nie net suksesvol nie, nie net as een wat deur 'n verlosser kom genees is nie, maar as een wat uitroep na jou en vir jou sê, daar is hoop vir jou. Daar is by Christus in die voete van Jesus altyd hoop. En ek wil jou vra vandag, wil jy nie hom kies om jou te kom verlos nie? Nou sit jy daar voor die televisie en sê, ja. Maar wat doen ek prakties? Eerstens Johannes 3:3 sê vir waar vir waarheid sê vir jou as jy nie weergebore is nie kan jy nie koninkryk van God sien nie. So eerstens moet jy weergebore word. Jy moet bekeer tot God. Jy moet 180 grade omdraai. Jy moet in 'n nuwe lewe wandel. So as jy die program klaar is, gee jou hart vir die Here. Gee jou lewe vir God. Jou siel en jou liggaam. Doen jou eie gebed. Sê Here red my. Dan jou tweede ding is in Johannes 1:9 hy sê as jy jou sondes bely hy's getrou en regverdig om jou sondes te bely maar dan moet jy nie meer daarna sê maar ek is gemolesteer maar hulle was so lelik met my my ouers maar my neefjie die plaas gekry maar dit luister nie met maar gaan jy in 'n geestelike tronk bly jy moet nou sê ek gee oor Hy gee vir God oor. God het baie meer om vir jou te gee. Vergeet van erfporsies om daaroor te beklei en dat die dag van jou dood in 'n hoekie te sit en te kla. Sta nou op. Word verlig in die Here. Vergeet die verwerping en stap vorentoe dat jy 'n ander vrug kan dra. 'n Vrug van Jesus Christus. Spreek vry. Vergewe want hy sê Matteus 6:14 en 15. As jy ander mense vergewe, Amen. dan sal jou hemelse Vader jou ook vergewe. As jy ander mense nie vergewe nie, sal jou hemelse Vader jou nie vergewe nie. Amen. So, ek wil vra dat jy vandag met God regma, maar met BERT wat ek hier praat, jy het miskien laat ingeskakel, sy nommer gaan nou weer op die skerm wys. As jy voel jy wil met iemand gesels want jy's verwerp, gesels met hom. Amen. Stuur vir my 'n WhatsApp. Ek sê weer ons soekie kaasvatter se mense wat geld vra, mense wat sê my kind is sonder kos nie. Ons gaan nie vir jou geld stuur nie. My antwoord altyd aan mense is, wat op 'n WhatsApp dit vir my vra is: Laat jou pastoor my bel. En sê jy sit sonder geld, want jy moet aan 'n kerk misbehoort. En as jou pastoor my bel, en hulle het net by die kerkie, dan gaan ons inspring en dan gaan ons help. Maar ons stuur nie vir mense net uh elektriese geld en kaartjie geld en sulke goed nie. Sou kry dit nou maar daar. Maar waarvoor ons nou hier is, en ons mors ligtyd om hierdie tipe goed te verduidelik, omdat daar altyd mense is wat weer hulle hoor God se kragtige woord, maar dan wil hulle weer 'n kans vat. Ek wil jou vra Dertse nommer is nog op die skerm. Bid vir hom en sy vrou en sy gesin. Hulle wil voltyds vir God gaan werk. Miskien is jy 'n man wat sê, "Jesus, ek wil hom ondersteun." Nou ek is baie eerlik, ons wil nie op een persoon staatmaak nie. Op God sal ons altyd staatmaak, maar nie op een menslike persoon nie. Dit is baie gevaarlik. Maar as jy sê 'n woord vir hom uit of wat jy wil sê, maar dan ook as jy verbitterd as jy's eh verlore, jy is ver, uh, 'n kwaad vir iemand. Jy wil hom vergewe en jy's verslaaf. Kontak hom asseblief. Hy en jou uh, sy vrou sal jou bedien in die naam van Jesus Christus. 'n Laaste minuut. Ek wil vir jou vandag sê dat daar is vir elke mens hoop. Maak nie saak waar jy jouself op hierdie stadium bevind nie. En hier diep in my hart praat die Heilige Gees met my met jou wat vandag wil voel dat jy wil 'n einde aan jou lewe maak. Dis nie die moeite werd nie, man. Ek wou baie keer 'n einde aan my lewe gemaak het. Waar sou ek my oë oop gemaak het as ek daai einde geneem het in my eie lewe? Ek het geen reg gehad om my eie lewe te neem nie. So het jy ook nie die reg nie. God is lief vir jou. Hy gee om vir jou. Hy gebruik my om dit vir jou te sê. Moenie opgee nie. Moenie opgee nie. Moe nie, nie. Hy's lief vir jou. Hoor die woord. Kom ons raak nou rustig. Ons roep die vrede van Christus uit en ons roep die bloed van koning Jesus oor as uit en daar kom rustigheid en kalmte binne in jou woning binne in jou plek nou en jy sal weet God kom besoek jou steek jou hande in die lig en sê hy surrender in Jesus naam Jesus like you Is hydraulic whip. At hydraulic whip we manufacture hydraulic hoses and sell hydraulic fittings and adapters. We manufacture high temp hose, Teflon hose, one-wire, two-wire, four wire, r 15 hose. We also stock a full range of oils, engine oils, hydraulic oils. We do do standby after business hours and we do have a mobile unit on standby.